MK Live bring al die aksie na jou kassie hierdie Vrydag aand. Ons het Eye Candy vir die ladies, David vir die in studio. Ons chat ook met 'n UK band wat 'n massiewe rock festival hier gaan hou. So moet dit nie mis nie. Dis MK Live Vrydag aand 324 MFM Pick FM Kos FM UJ FM Olympics. Gee my 'n sound effect. Help my. Iemand?